So ek gaan net 'n paar belangrike dinge van my lewe met julle deel. En ek, want ek hou nie baie daarvan om terug te gaan en te veel terug te kyk na die verlede nie. Want die Bybel sê ook nie verniet, jy moet nie jou hand aan die ploeg agter toe kyk nie, maar dan is mens geneig om in die verlede te leef in plaas van om vorentoe te kyk en vorentoe te gaan saam met die Here. Ek is gebore in Pretoria en 1953, dan kan julle uitmaak hoe oud is ek al amper 70. En my ouers is in Pretoria ook getroud gewees en hulle was net 'n jaar getroud toe ek gebore. Ek was die oudste en daarna my sussie wat net 'n paar maande, so 15 maande na my gebore is. En toe was daar so 6 jaar gaping en toe het my ouers weer 2 seuns gehad. So ons is 4 kinders. Ons was 'n baie gelukkige gesin. My kinderjare was baie gelukkig, baie geborge. My pa was in die onderwys, so hy was baie daar elke middag. Hy het nie voldag gewerk nie. Ons het skoolvakansies as gesin baie saam weggegaan. Baie see toe gegaan, met karavaan gekamp en so het is eintlik baie bevoorreg, ons het regtig as 'n gesin nou bande gehad. Goed, en toe, ja, my ouers was in die NG Kerk, hulle was gelowige mense en hulle is kinders van die Here. Maar ek het in die NG Kerk groot geword, wat julle allemaal maar weet, dit is mos nou maar bietjie meer vol gestrikt, dit sal ek maar sê. Ek is gekatekiseer en in daai tyd wat ek gekatekisasie geloop het, ek was toe 17 jaar oud, het ek begin vra oor my geloof. Ek het begin wonder waar gaan ek heen as ek doodgaan? Jy weet, kan ek weet ek gaan hemel toe? Ek het my hart vir die Here gegee, maar ek het nie geweet dit beteken ek het die ewige lewe nie. Dit was nog daai gevoel van gee my hart vir hom en nou moet ek baie hard werk om vir hom, weet. Ek was regtig opreg in my oorgawe en ek het opreg my hart vir die Here gegee daardie ouderdom. Maar die groei en die kennis het later gekom. So toe ek 'n eerste jaar was, Op onderwijs college was daar die eerstejaarskamp, waar al die eerstejaars nou die NG Kerk het dit ook gereel. En ons het toen nou gegaan op die kamp en die leier van die kamp was daai tyd Dr. Malan Nel. En hy was fantasties geweest. Het was die eerste keer in my lewe wat ek toe gehoor het, 'n mens kan geloofsekerheid hê en jy kan weet jy gaan hemel. Die teksvers wat ons allemaal ken van as jy hom aangeneem het, dan weet jy het die ewige lewe, het toe vir my reël geword en ek het toe besef dat my oorgawe aan hom beteken ek is nou sy kind en ek het die ewige lewe. Dit was my baie vreugdevolle besef en dit het my hele lewe vorentoe beïnvloed en my hele tydperk op college. Ek was baie aktief betrokke by ons studentengemeente en by kampe en dit was wonderlike tye gewees. Ons het stranddienskampe gedoen en uitreike en allerhande sulke dinge. Ek het as leier opgetree by die skoolverlaterskampe wat daai jare gehou was vir die matrieks. En ek het ook ons het straatwerk gedoen in Pretoria se strate in die aande. En ons het evangelisasie gewerk gedoen onder die teerlinge by Eerste Rus. Dus in hulle, weet in daai jare, dit was in die apartheidsjare, dit was nogal 'n vreemde ding om in 'n kleerlingwoongebied in te gaan en in hulle huise te gaan sit en tee drink saam met hulle. Jy weet, dit was baie nogal interessant. In elk geval en ook in daai tyd het Dr. Billy Graham ons land besoek en hulle het uit groot byeenkomste gehou en dan het ons as studente gegaan en as werkers opgetree by sy byeenkomste.
So ek was by een van die bijeenkomste wat ek, as het werken, nadat hy die uitnodiging gemaak het, dan vir allemaal wat die Here wil aanneem, dan deel hulle die mense in groepies en dan vat ons hulle en ons vertel vir hulle hoe hulle hulle hart kan gee vir die Here. So dit was wonderlike tye en wonderlike ervarings en ek het baie goeie vriende gemaak wat al hierdie dinge saam met my beleef het en tot vandag toe is van die vriendskapswande bestaan nog. Ons studentenpredikant was Dr. Willem Nikkel en maar toen na die rest van ons my onderwijsjare was hy nou ons leier. En hy was regtig 'n besonderse predikant. Ek weet nie wie van julle ken hom nie of van hom al gehoor het nie, maar hy was 'n predikant wat nie almal baie van die meer konservatiewe predikante in die NG Kerk het nie altyd met hom saamgestem met sy manier en metode nie. Want hy was, ek dink hy het oor see ook studeer, maar hy was 'n bietjie van 'n verligter predikant gewees. So, hy het ons geleer, op daardie stadium, wat vir my nou nogal nuut was, want my pa het op my altyd gepraat van sektes, jy weet, pas op vir sektes, jy moet nie by 'n sektekerk aansluit nie. Maar Dr. Nikkel het vir ons baie mooi gelei en vir ons gewys, daar bestaan nie so iets soos 'n sektekerk nie. Mense dien die Here maar net op verskillende maniere. Dit hang ook af van jou persoonlikheid. Party mense verkies om meer formeel te wees, ander wil meer hande klap, ander wil musiek maak, jy weet. En ons het ook saam met hom 'n ander kerke besoek. So ons het daai tyd al het ek die baptiste en van die wie die AGS kerke en so aan besoek en ander Christene ontmoet wat nie in die NG Kerk was nie en besef maar hierdie mense het die Here baie lief en hulle dien die Here op 'n baie meer openlike manier. So ek het toe ook al begin om as ons wat ons nooit in die NG Kerk gedoen het nie om jou hande op te steek of hande te klap. Dit was taboe. En daar het ons al begin as studente om dit te doen want ons het dit geleer. Ons was 'n denominasie van studente wat 'n groep van studente wat uit verskillende denominasies gekom het. So van my vriendinne was baptiste en allerhande goed. En van hulle het hulle laat groot doop ook op daai stadium wat ek toe al gevoel het ek moet dit ook doen, maar ek het dit toe nie gedoen nie want dit het vir my gevoel dis verkeerd. Omdat ek al reeds gedoop was en dit is vir jou ingeprent, jy mag jou nie weer laat doop nie. En ook my ouers was baie daarteen gekant, so ek het altyd gevoel uit respek vir hulle, het ek my toe nou nie ooit weer vir baie jare nie groot laat doop nie. So ek het op daai stadium in my lewe gebrand vir Jesus en ek het my Bybel verslind en dit was net Jesus. Ons het optogte in die strate gehou, dit was al Jesus revolusie tyd. Plakate en dan weet jy dit was so hand wat so in die lug gewys het en almal het ons so dit was 'n wonderlike tye. Goed, so ek het op daai stadium in my lewe gedink en geglo dat ek die res van my lewe daai nou pad sal loop en dat as ek die Here dien, gaan dit net goed gaan met my. Niks sal verkeerd loop in my lewe nie. Jy sien ons net 'n goeie lewe wat vir jou voorlê. En ek het baie die lied gesing ook. Doen slegs U wil, Heer, U wil met my. U pottebakker met my die klei. Vorm my en maak my net soos U wil. Op U slag slegs wag ek nederig en stil, nee. My gebed was opreg, maar ek het nie regtig 'n sonde besef gehad nie. En ek het op daai stadium net eens vir my meer gegaan oor dankie Here, ek gaan hemel toe. Dankie ek het die ewige lewe. Want ek het U aangeneem, maar nie eintlik 'n sonde besef gehad om te besef ek was verlore en hy het my omred uit die dood nie. Dit was 'n konsep wat ek nog nie eintlik verstaan nie. Nie gedink eintlik ek het sy vergifnis nodig nie, want ek het nog nooit iets vreesliks verkeerd in my lewe gedoen tot op daai stadium nie.
Ek was dan nog altijd so'n goeie mens. Goed, en my eerste onderwijspos was op Trigardsdal, nabij Zanien. En dit was ook een baie lekker belevenis. Het was net een jaar in my lewe wat ek daar school gehou het, maar dit was net besonders. Ek noem het nou maar net dat ek daar school gehou het. En daar was toe nou skielik, is ek toe weg uit my studentengroep. En ek kom toe in een omgeving waar daar eintlik nie ander jong mense was, en daar was ook nie eintlik 'n geestelike groep. Weet, dit was elke tweede week, dink ek, elke tweede sondag het die predikant Trigardsdal besoek, en dan het ons in my diens gehad. Maar dit was nog steeds goeie tyd, en ek het nog steeds vakansies en so aan, het ek nog stranddienste bygewoon en skoolverlaterskampe gedoen en so aan. En op daai stadium het ek toe vriende gemaak met een van my leerlinge, kindertjies of ek school gehou het, sy ma, en sy het haar broer aan my voorgestel, en ek is toe later met hom getroud. Hy was toe later my man. Ek het geweet dat hy nie precies soos ek voel oor die Here nie, en hy het nie dieselfde ervarings gehad as ek nie. En ek kon ook nooit regtig daaroor met hom praat nie. Hy was 'n introvert, en hy het moeilik oor homself en oor sy gevoelens gepraat. Ek het vir die Here gevra vir 'n man wat hom ook lief het, en saam met my sal bid oor alles in die lewe, maar toe ek hom ontmoet het, het ek geweet hy glo in die Here, maar ek het my ander vereistes op die agtergrond geskuif, want ek het verlief geraak op hom, en ek het al daardie dinge geïgnoreer, en ek het toe met hom getrou. Ek het nie geduldig gewacht vir die Here, haastig gewees, maar in elk geval, ons is einde van 1977 toe getrou, en 3 maande later was ek swanger met my eerste baba. My man was 'n komplekse, maar 'n hoogs intelligente persoon. Hy was baie, baie, baie intelligent. Hy het feitlik ons hele huwelik lewe van 20 jaar het hy gestudeer, verder en verder gestudeer, tot hy sy doktersgraad gehad het. Ek was dikwels alleen wanneer hy gaan werk het of oor see gereis het vir sy werk. Hy het sy bes gedoen om 'n goeie man te wees en was 'n goeie pa vir die 3 seuns wat uit die huwelik gebore was. So ek wil dit sê omdat wat verder gebeur het in ons lewe het dinge skeef geloop, maar ek wil nie sy beeld afkraak nie, want daar ook dinge in sy lewe as kind gebeur wat 'n invloed gehad het sekerlik op wat later gebeur het. Ons was nog steeds in die NG Kerk op daardie stadium, en ek het gereeld kerk toe gegaan, en ons kinders het ook ons groot gemaak in die NG Kerk, en hulle is in die NG Kerk as babas gedoop. Maar ek het deurgaans op geestelike gebied gevoel daar kort iets, en ek het die jare gemis toe ek as student die Here so vuriglik gedien het. Ek en my man het baie dinge in gemeen gehad, en ons uitkyk hoe ons kinders moet opvoed het ooreengestem, en hy was op die kerkraad, en ons was actief in ons gemeente betrokke, en ons was geseend met 2 pragtige seentjies wat ook 2 jaar uit mekaar gebore is. Maar toe, 4 jaar later, na my eerste 2 kinders, was daar 'n gaping van 4 jaar, toe is my 3de seentjie gebore. Nou, hy is toe met 5 frakture gebore met geboorte. Beide sy vingers was gebreek en sy regterarm, en dan was daar al in my, toe hy nog in my was, het hy ook frakture opgedoen, het ek nie van besef het nie. So toe hy nou gebore is, toe hy nou 'n paar gebreekte arms en gebreekte bene. So dit was 'n baie groot skok, want ons het nie geweet daarvan nie, en dit glad nie verwag nie. En dit het ons lewens baie traumaties verander, want outomaties het jy het 'n proses om te verwerk, in die eerste plek, want jy verwag 'n normale kind, en dan
krijg jy nou een gestreemde kind. So jy moet treer eers oor jou normale kindje wat jy nou nie het, nie? Amper soos een kind wat gesterf het. En jy het nou een ander kind as wat jy gedink het jy gaan hê. So jy moet verwerk jou treerproces is net soos om van na iemand se dood. Jy gaan deur al die fases. Jy gaan eers deur ontkenning. Jy wil dit nie glo nie. Jy dink die dokters het 'n fout gemaak. En tot jy nou besef maar dit is nie 'n fout nie. Dit is so. So dan daarna dan val jy in 'n depressie en jy raak baie, jy weet jy's baie moedeloos en jy sien net 'n donker toekoms voor jou want die dokters het ook vir ons op daai stadium gesê hy sal nooit kan loop nie, hy sal nooit vir homself kan sorg nie. Hy sal in 'n rolstoel wees vir die res van sy lewe. En al boeke wat daar was om te lees was oor die ergste mediese gevalle van hierdie brittle bone disease. Die dokter het vir my 'n boek gebring en dit was al hierdie verskriklike uiterste gevalle wat jy sien in hierdie doktersboek, jy weet. En weet jy kry by daai van daai kinders wat se beenstruktuur so swak is dat dit of so sleg ontwikkel is dat dit amper soos dit is nie 'n soliede been nie, dis amper soos balletjies, net sulke stukkies been wat in hulle is. So hulle armpies en goed is sommer so slap. Maar hy was daarom was erg, maar daarom nie so erg nie. En dit was gelukkig 'n keisersnit, so baie van hulle doen skedelfrakture ook op met die geboorteproses. Maar omdat dit 'n keisersnit was, het was dit daarom gelukkig het hy nou nie skedelfrakture gehad nie. Maar dit was baie moeilik om hom te hanteer. Jy moes hom soms so op 'n kussing dra en as sy doeke omgeruil word dan kan jy hom nou nie soos 'n ander baba hier aan die bene optel nie. Jy met jou hande onder hom insit en die boutjies optel. So jy het allerlei ander metodes ontwikkel hoe om hierdie baba nou te hanteer en so aan. En maar toe het hy daarom redelik uit 'n redelike normale baba tydperk gehad tot hy begin kruip en teen goed begin opstaan het. Toe begin sy bene nou weer breek. So toe ek myself nou nie vooruit gaan nie. Ek het myself vrae begin vra van hoekom het dit gebeur? Wat het ek verkeerd gedoen dat die Here my kind so straf? Hoekom moet hy pyn ervaar net so seer as hy 'n been breek as wat dit vir enige iemand anderster is? En jy wens baie keer jy kan in jou kind se plek daai pyn hê eerder as wat hy hierdie klein baba jong kind nou met al daai pyn moet saamleef. En ek onthou ek het in daai tyd vir my man Willem gevra of hy ook sulke vrae het. Vra hy ook vir die Here in hoe voel hy daaroor? Maar hy het net gesê hy vra glad nie vrae nie, hy aanvaar dit net en ons kon glad nie praat oor ons emosies nie. Hy was nie iemand wat kon deel wat in sy gemoed aangaan nie. Hy het net gesê ons praat nie daaroor. So ek, dit was ook vir my baie moeilik, want toe kon ek ook nie regtig met hom praat oor hoe ek voel en hoe ek alles ervaar nie. So ons kon mekaar nie emosioneel ondersteun in hierdie tyd nie. So ons het in daai, dit het ook maar 'n verwydering veroorsaak. En 'n mens is so geconcentreer so op hierdie baba, jou ander twee kindertjies lei ook maar daaronder. Weet, want hulle moet maar aanpas. By hierdie, elke keer as baba beenbreek, is dit hospitaal toe, stippels operasies, dit is ure in die hospitaal, dit is, jy weet, so dit is maar 'n baie traumatiese ding. So, my man was 'n geslote boek oor sy gevoelens, en ek was baie emosioneel, en ek het groot druk op hom geplaas, omdat ek altyd onseker oor myself gevoel het, en onseker oor hoe hy voel, wat dink hy, hoe voel hy, ek het nooit geweet nie. Ek het nie my man verstaan nie, en hy kon my ook nie emosioneel ondersteun nie. Maar daar was nie baie tyd om te wonder en te dink nie, want so tussen al die gebreekte bene en arms deur, was daar baie operasies, en hier in die hospitaal, ek het dit nou reeds gesê, by dokters, en my ander twee seentjies moes my baie aandag ontbeer, en papa het nog tussenin ook studeer in sy graad
en later honneurs, meesters en doktersgraad behaal. Ook en toe my baba 2 maande oud was omtrent. Toe was daar 'n insident wat ons huwelik in 'n groot krisis laat beland het en baie jare se hartseer daarna veroorsaak het. Nou ek gaan nie ingaan oor wat gebeur het nie. Dit was net 'n baie slegte ding en dit het ons res van ons lewe beïnvloed. Ek was in geweldige konflik en twyfel en ek het 'n vreeslike probleem met vertroue gehad. Ek kon hom nie vir my man nie weer vertrou nie. Ek het nie verstaan hoe kon ek hom vergewe nie en ek het geweet ek moet hom vergewe voor ek kon vry wees. En ek moet aangaan met my huwelik. Ek het nie eintlik 'n keuse nie. Ek is 'n Christen. Ek het nie geglo aan skei nie. Ek het hierdie pa babietjie wat gestrem is. Ek kan nie gaan werk nie. My man was die enigste broodwinner. En ek het net geglo ons moet aan hierdie huwelik werk. En ons moet daar deurkom deur die krisis. Op daardie stadium het ons predikant vir my 'n boek gegee om te lees oor vergifnis. Want ek het gedink vergifnis werk so dat as die ander persoon vir jou om verskoning kom vra, dan vergewe jy. Die ander persoon moet eers jammer wees en dan sal jy vergewe. Maar dit werk ongelukkig nie so nie. As die ander persoon nooit sê hy is jammer nie, dan moet jy 'n punt bereik wat jy vergewe. Sodat jy kan vrykom. En die boek was vir my baie wonderlik geweest om dit vir my te duidelik te maak dat ek moet vry spreek. En dit het ek ook gedoen, maar dit was maar 'n lang stryd en dit was 'n moeilike stryd en dit het vir baie jare aangegaan. Ek het gedink ek het vergewe, maar van tyd tot tyd dan kom dit maar weer uit en weer op en jy broei maar weer daaroor. En ek het gedink ek is goed. Hy is die slegte een in ons huwelik en ek is die goeie een, weet. So in my eie oë het ek nog altyd gedink ek is nog bietjie heilig en met myself op 'n geestelike pedestal gesit dalk en gedink ek is net so bietjie beter nog as hy. Daai tipe van houding, ek wil julle verstaan. En ek het 'n bietjie aan geestelike hoogmoed gelei en gedink ek is 'n baie goeie mens. Maar die jare het aangestap en toe Willem Edward 3 jaar oud was, het ons toe Hartbeespoort toe verhuis sodat hy in Meerhofskool kan wees. Nou Meerhofskool is 'n skool vir fisies gestremde kinders. En op daardie stadium, ek dink dit het nou 'n bietjie verander, maar op daai stadium was dit die enigste skool wat 'n normale matriek met matriekvrystelling vir verstandelik normale kinders, maar fisies gestremde kinders wat daai kursus aangebied het. Die ander spesiale skole in Pretoria was hulle het nie 'n normale matriek gedoen nie. Hulle het dus meer op arbeid ingestel en so aan. So die enigste ander skool op daai stadium wat vir ons geweet het was in Kimberley. So ons het 'n keuse gehad tussen Meerhof of Kimberley. So ons het maar Meerhof toe getrek en dis hoe ons toe in Hartbeespoort beland het. Hy was in Meerhof skool vanaf hy 3 jaar oud was tot hy uit die skool uit was. So dis 12 jaar van sy lewe. Van ons lewe en dis die skool waar Ronelok skool gehou het, so sy ken die skool baie goed. My kinders sy het ook vir hom en vir my ander seun ook skool gehou op stadium. Goed, in elk geval dit het toe finansiëel baie sleg ook met ons gegaan. Deur die jare het ek aan en af skool gehou, maar ek kon nie permanent werk nie met die baba wat jy nie in 'n kleuterskool kon sit of in 'n dagmoeder los of so nie. Mense het nie kans gesien om na hom te kyk nie. So ek het maar net aflosposte gedoen so nou en dan en ons was finansiëel in groot moeilikheid. Die redes daarvoor gaan ek ook nou nie op uitwy nie.
Goed, het het so sleg gegaan, dat ons ou en ons huis moes verkoop, en ons moes een ander huis huur. Ons skuldeisers het ook gekom en ons meubels kom verkoop. Dit was een baie moeilike tyd vir ons allemaal. Ek het baie van die detail vergeet wat gebeur het in al die traumatiese tye. Mens blok het maar uit en gaan aan met jou lewe. Gelukkig vergeet die mens al die trauma, meeste van die tyd. En dit was omtrent in 1990. En in daardie tydperk moes Willem my seun toe gegaan het vir 'n groot operasie in die Kaap. Die dokters in Pretoria en in Johannesburg het op daai stadium operasies gedoen wat hulle in die kinders se bene gesit het wat so breek. Is net 'n pen wat hulle insit, maar die pen moet dan soos wat hy groei kort vervang word, want dit is nou klein is so kort pennetjie en dan na 'n paar jaar die pen te kort, dan breek hy weerskante van die pen. En toe is daar 'n ou in die Kaap, kan die mense van onthou nie, wat toe die operasie doen wat hulle noem 'n teleskoop pen, tipe van pen, ingesit het in die bene en ons ortoped het ons toe na die ou toe verwys, want hy het gevoel die ou is die beste. So dis toe 'n pen wat amper soos 'n aerial van 'n radio werk. Hy skuif uit soos wat hy groei. Dan die puntjies van die pen word gehak aan die bokant en aan hier by die knie. Maar om die pen in te sit, sy bene was op daai stadium so krom soos halwe wieletjies. Omdat die beenstruktuur so sag is, bly die bene nie reguit nie, dit buig met ter tyd. En hy kon nog nie loop op 5-jarige ouderdom nie. So toe hulle, dan haal hulle sny die hele been oop, dan haal hulle daai beentjie, daai krom bene uit en dan sny hulle dit so in stukkies op soos stukkies en dan ruig hulle daai wieletjies weer in oor die pen. En dan word die pen teruggesit met en dan groei daai been weer aan mekaar en toe het hy nou vir die eerste keer weer daarom reguit beentjies en toe kan hy begin loop. Ek onthou die eerste keer wat hy in Meerhofskool in graad 1 op die verhoog gestap het, het ek so gehuil. Want toe gaan al en hy sy prys, hy was baie intelligent en hy het baie goed gedoen op skool, so hy het sy prys met in graad 1 op die verhoog sy prys opgestap. Dit was 'n groot dag. In elk geval, sy is nou maar so kortliks. Hy het omtrent, maar net noem, hy het omtrent op hierdie in die laerskool nog, het hy toe al 300 frakture gehad. En ons het toe net op daai stadium besluit, ons tel nou nie meer hoeveel keer breek hy weer, hoeveel operasies kry nie. So ek geen idee hoeveel hy al gehad het nie. Want hy, baie keer is dit net 'n kraak, baie keer is dit 'n soos 'n spiraalfraktuur, want hy het nou die penne in sy been, maar baie keer as hy skeef getrap het of iets aan die been, hulle noem dit 'n spiraalfraktuur, hy bars so om die been, om die pen. So ons het maar opgehou met te tel. Hier wil ek nou maar net noem dat hy het al daai belofte of al daai voorspellings wat gemaak was oor hom, dat hy nie sal kan loop nie, nooit sal kan werk nie. Daai dinge het nie so gebeur nie. Hy het heeltemal selfstandig geword. Hy het vir 'n lang tyd gewerk in Johannesburg en op sy eie gebly. Hy bestuur sy eie motor, verdien sy eie geld en hy loop. Hy is wel net so kort, baie kort, as gevolg van al die frakture en so aan. Maar hy kan loop en hy doen sy eie ding. So dit is 'n wonderlike ding. Ek is baie trots op hom daaroor. Goed, ons het toe nou later, terwyl ons in die Hartbeespoort gebly het, het dit begin beter gaan in ons huwelik en met ons finansies en ons het so stadig aan weer op ons voete gekom en ons het toe later weer 'n huis gekoop in Hartbeespoort. Ons was nog steeds in die NG Kerk en nog steeds gereelde kerkgangers. Die Here het my gedra en ons genade gegee om die drie
om ons drie kinders groot te maak. Ons het lekker gewoon in Merel, en dit was lekker jare. Ons en ons seuns het vriendskapsbande gesmee met mense in Hartbeespoort, wat vandag nog hou. En onder andere ook met die Nel kinders, met Karel se kinders, want hulle het in dieselfde omgewing as ons gebly, net so drie strate op. So ons kinders en hulle kinders en 'n klomp daar in die omgewing het goeie vriende, Christenvriende gewees wat saam ook 'n Christelike jeuggroepies en goed gestig het en saam gedoen het. Goed, later het die twee groter seuns wagpos toe gegaan en ek nou dat toe hy nou 'n bietjie groter word en skool toe gaan, toe kon ek nou ook weer gaan werk. So ek het vir 'n ruk gewerk by die Oord vir verstandelik gestremdes, vir volwasse verstandelik gestremdes wat daar naby ook naby Hartbeespoort is. En ook baie daar geleer en interessant gewees en daar het ek toe verder studeer en my graad gekry deur die NISA. Ek het begin glo dat die nagmerrie van die verlede verby was. Maar my man het al hoe meer en meer depressief begin raak, aan depressie begin ly en hy het al hoe meer probleme by sy werk met personeel en met verhoudings begin kry. Hy was hoof van navorsing by Tand en Mond Hospitaal en in Pretoria en ek weet, hy was, soos ek sê, baie intelligent, hy was professor, hy het klas gegee daar en dit het goed gegaan, maar hy het begin baie dinge waarvan ek self nie eers bewus was nie, ek het nie van alles geweet nie, en, maar ek het net beleef dat hy baie in depressie geval het. Ek gaan nou maar 'n paar jaar oorslaan en so 'n hele paar keer het hy gedreig om selfmoord te pleeg. Hy het baie keer vir my gesê hy die lewe sal vir ons almal beter wees as hy nie meer leef nie. En dan was dit maar altyd 'n stryd om hom te kry om weer positief te dink en aan te gaan en ek kon nooit verstaan waarom is hy eintlik so depressief nie en hy wou ook nooit praat daaroor wat in sy binneste aangaan nie, so ek het nooit geweet nie. Hy wou nooit gaan vir berading nie en hy het ook nooit gepraat oor wat hom pla nie. Hy het wel medikasie gebruik van tyd tot tyd, maar dit was nooit gemonitor nie. So niemand, hy het nooit, jy weet, hy het maar so hoog op sy eie die dokters maar iets voorgeskryf en dan los hy dit weer en dan drink hy dit weer, so dit was nie goed gemonitor nie. Goed, ons was toe 20 jaar getroud op daai stadium al en dit was December 1997. Was daar 'n telefoonoproep van iemand en daai telefoonoproep het weer eens die hele appelkar omgekeer. Dit was weer 'n incident wat gebeur het al die jare van tevore, iets soortgelyks het weer gebeur. En ek het toe gevoel alles waaraan ek geglo het en gewerk het vir soveel jare het net daar weer tot stilstand gekom en ek het nie geweet of moet ek voortgaan met my huwelik of nie, want dit is baie traumatiese ervaring geweest. Dit is nie net 'n verhouding met 'n ander vrou nie, ek moet dit net so noem. Hy het nie 'n verhouding buite die huwelik met 'n ander vrou gehad nie, dit is iets anders. Hy het toe weer in diep depressie verval en ure lank verdwyn. Hy was baie bang dat hierdie inligting by sy werk sal uitkom en dat die beeld wat hy daar gehad het as professor, jy weet dat hulle gaan uitvind van wat die situasie is. So dit het hom vir hom baie angstig gemaak en dan het hy baie keer, ons het daai jare nog nie selfone gehad nie, dan het hy baie keer net gery en dan weet ek nie waar hy is nie en bly is sommer die hele dag weg en ek weet nie of hy huis toe gaan kom vanaand nie. So iemand wat met 'n persoon met depressie saamleef sal weet, dit is 'n vreeslike spanning want jy weet nie wanneer gaan hy die persoon 'n einde aan sy lewe maak nie. Ek meen ek het een keer om begin soek te kry kom by Meerhof skool daar ag Meerhof by die dam.
na by die dam en hom daar gekry in die nag wat hy so met die revolver so in sy mond gesit het, net reg om te skiet, weet. En dan baie soebat en smeek en vra en praat om hom weer uit daai oortuig los moenie, jy weet. Ek het die revolver gevat en hom verkoop. In elk geval, so dit is maar baie baie spanning geweest en baie ek dink dit is 'n slegte invloed op my kinders ook gehad. En daai atmosfeer in die huis is altyd daai donker atmosfeer wat mens nie moet saamleef. Reg, weer eens het ek besluit om maar vir 'n laaste uitweg hulp te probeer kry. En ons het toe beide gegaan vir berading, hy het gegaan, hy het iemand gaan sien vir baie lank. En dit het gelyk of die probleem hanteer was en ons het weer maar weer probeer aangegaan met ons lewe. Maar dit het van daar af maar net slegter gegaan. Hy het begin drink en dit het sy depressie vererger. Jy weet elke oomblik as jy bedrink het, dan daarna dan is dit nog erger. Goed, ek gaan nie ingaan op al daai slegte dinge nie. Op 12 Julie 1999 het my man toe selfmoord gepleeg. Deur 'n onbekende chemikalie te drink wat hy self gemeng het in sy laboratorium. En so dit was baie sleg. My oudste seun was in Londen op daai stadium vir 'n gap jaar. Hulle het mos daai tyd baie van die kinders Engeland toe gegaan om 'n bietjie daar te gaan werk. So hy was op daai stadium daar. My ander seun was in die middel van sy matriek rekord eksamen en die jongste een was 13 jaar oud. Goed, so dit was maar baie moeilik om daardeur te kom en dit was maar vaag vir my as ek nou daaraan dink. Maar ek wil net weer sê die Here was altyd daar. Hy het my deur alles gedra, krag gegee om staande te bly. En gelukkig het my man se suster se man my gehelp om begrafnisreëlings te tref. En my ouers het naby aan ons gebly. So hulle was ook altyd daar vir my. Ek moet sê my ouers was regtig deur ons hele lewe vir my so groot steunpilaar finansiëel ook. In die tye wat ons finansiëel onderdeur was, het my pa regtig ons altyd, hy het net altyd vir ons gehelp. Goed, my man was 'n gelowige mens. Hy het geglo aan die Here en ek weet hy het sy hart vir die Here gegee. So ek glo dat hy by die Vader is, dat hy vergewe is en dat hy gered is. So op sy graf skrif is Johannes 10 vers 28 tot 30. En ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal nooit verlore gaan in ewigheid nie. So ek glo hy is by die Here. Vandag, as ek terugdink, breek my hart vir hom. Want hy was ook maar die produk van sy agtergrond en dinge wat met hom gebeur het as jong kind. Hy was 9 jaar oud toe sy pa dood is. En sy ma moes gaan werk het en hy was maar baie aan hulle self oorgelaat. So, daai goed het maar alles 'n invloed ook op hom gehad. Goed, maar ek besef vandag dat ek toe nog steeds hierdie geestelike hoogmoed in my gehad het. Waar ek gedink het dat ek baie goed is. En amper die heilige een was sonder groot sondes. In die jare na sy dood het ek 'n paar groot foute gemaak. Dikwels het ek nie na die stem van die Heilige Gees geluister nie en ook ander mense se waarskuwings geïgnoreer omdat ek eensaam was en nie geduldig was om te wag en te luister na die stem van die Here nie. Ek het jare vermors en myself en my kinders baie skade aangedoen daardeur. Ek het vandag bitter berou daaroor en ek hoop dat my kinders my sal vergewe. Alhoewel hulle nou, ek het hierdie hele rukkie teruggeskryf, ek glo hulle het my vergewe. Ek glo ook as ek meer gehoorsaam was, sou my kinders se geestelike pad
ook minder sonder dorings gewees het. Ek is ook skaam oor my lewe so verloop het. Ek het baie keer gebid oor sekere sake, maar ek het nie regtig geluister en gewag vir die Here se antwoord nie. Ek was ongeduldig en ek het sake in my eie hande geneem. Ek het 'n jaar na Willem se dood my tweede man ontmoet. Hy was die totale teenoorgestelde mens as Willem. En dit is wat my aangetrek het na hom toe. Hy was 'n joviale, extrovert, pret mens. En hy het nie geskroom om emosie te wys nie. Hy het pret en lag in ons lewe gebring. En ek en my seuns het dit geniet om na al die jare van depressie te kon ontspan en lekker te lag en speel. Ons het bote gekoop daar by Hartbeespoort saam en ons het mense uitgevat op bote en my kinders het geski op die dam, so dit was 'n lekker ligte tyd. Ons agtergrond het baie verskil, maar ek, dit het nie vir myself gemaak nie. Ek het ook geweet, hy is nie wedergebore Christen nie, maar ek het dit ook geïgnoreer. Hy het my gelukkig gemaak en ons het 'n gelukkige tyd ervaar. Ongelukkig, toe ons 5 jaar getroud was, het hy net een dag uit die bloute vir my kom sê dat hy nie meer troud wil wees nie. Sy hele houding het verander en hy het my gedagvaar vir 'n egskeiding en einde van 2006 is ons toe geskei en hy daardie selfde Desember is hy toe getroud met 'n vrou 20 jaar jonger as hy wat sy kind verwag het. So hy het my toe ook met baie skuld gelos, want ons het toe nou bote gekoop en allerlei goed en dit was al vir my naam. Ek was baie dom en onvertrou en dit het nou maar net toe so gebeur. Ek moes toe die boot verkoop en ons moes toe nou maar weer van vooraf begin. Dit was 'n harde slag vir my en vir my kinders, want hulle was almal, ons was almal baie lief vir hom. So, nou was ek nie meer 'n weduwee nie, maar 'n geskeide vrou. Goed, ek was alleen en eensaam in my groot huis op die plot. Ons het 'n plot gekoop, ek en my oudste seun saam. En ek het in een huis gewoon en hulle in die ander huis en ek was maar eensaam. Ek het toe iemand anders ontmoet in 2007 en ek het in 2009 uit ek te Kriel toe verhuis. En ek is toe daar getroud met my derde man. Hy het 4 seuns uit 2 huwelike gehad en weer eens het ek die gevaartekens geïgnoreer. Ek het later uitgevind dat hy beide sy vorige vrouens fisies aangerand het. Maar ek het dit nie geweet nie en ek het ook nie veel, weet ek, niemand het dit vir my gesê nie. Hy het ongelukkige gewelddadige geskiedenis gehad wat ek eers van uitgevind het nadat ons getroud is en hy aggressief teenoor my begin word het. Ek het regtig bang begin word vir sy optrede en ek was veral bang om saam met hom plaas toe te gaan. Ons het in Kriel gewoon, maar hy het 'n plaas naby Perrekop gehad, naby Standerton, want ons naweke na die plaas toe gegaan op in vakansietye en so aan. Maar ek was vreesagtig om saam om soontoe te gaan, want hy het altyd op 'n Vrydag hy het in die myn gewerk en mynwerkers het daai gewoonte. As hulle Vrydag uitklop, dan begin hulle dop. En dit was brandewyn en coke. So dit was 'n baie groot fout en hy eers as hy begin drink het, dan het hy net al hoe meer kwaaier begin raak en irrasioneel begin optree en ek het baie gebid en die Here gevra dat hy my moet help. Ek wou nie weer 'n mislukte huwelik hê nie. Baie van my trane lê daar op Perrekop. Ek het na net 1 jaar besluit om van hom te skei. Ek was net 'n jaar met hom getroud. Toe het ek 'n pos gekry in Kempton Park en ek het soontoe getrek en daar alleen gewoon tot en skool gehou tot einde van 2015 toe ek afgetree het en vir my huisie gebou het op dieselfde grond as
as wat ek en my seuns saam gekoop het in Broeder Stroom naby Hartbeespoort. Ek was baie skaam oor my mislukte huwelike en ook oor 'n tydperk wat ek maar bietjie verder weggedwaal het. Ek het myself wys gemaak dat ek nog steeds volgens die Here se wil leef, maar ek het bitter skaam gekry en geleidelik het ek besef dat ek 'n vreeslike verlore mens is en dat my verlosser, wat ek soveel jare gelede aangeneem het, my nog altyd getrou gedra het deur al die jare, al was ek so ontrou aan hom. Ek het 'n diep sonde besef beleef en vir die eerste keer in baie jare het dit wat hy aan die kruis gedoen het weer vir my persoonlik geraak. Ek het weer besef hy het vir my gesterf en ook vir al my sondes en my die kans gegee om 'n ware, waardige en skoon mens voor sy troon te wees. Dis waarom het vir my so belangrik is om nooit weer ongehoorsaam te wees nie en regtig seker te maak dat dit die Here se pad is wat ek moet loop en dat ek in sy wil is. Nooit weer sal ek het waag om myself aan iemand toe te vertrou wat nie die Here ken en hom nie lief het nie. Ek weet wat sy hartseer dit bring. Goed, nou Karel het net nou kortliks gesê van sy vrou Ronel, sy is op 1 Mei 2016 oorlede, en het was ook in daardie tydperk wat ek weer by Hartbeespoort gemeente begin inskakel het, net so kort na Ronel se dood, dit maar so bepaal. Dit was in daardie tydperk wat ek teruggetrek het Hartbeespoort toe na al my omswervinge, en so ek het toe nou weer daar begin inskakel. Nou, ons twee se gesinne se paai het dikwels gekruis en ek het ook vir Ronel goed geken. Ons het saam skilderklasse geloop en vroeër in ons lewe toe ons jonger was. So, sy was 'n baie besondere mens, sy was baie lief vir die Here. En haar dood het almal in haar Hartbeespoort baie diep getref. Ek noem het maar net dat ek weet vir haar ook geken het en ek weet sy en sy hulle het 4 pragtige kinders groot gemaak wat almal die Here dien. En ek is dankbaar vir hulle in my lewe vandag, daai 4 kinders van haar en nou al 15 kleinkinders. Hy het 11 kleinkinders en ek het 4. So ons het 15 saam. kort na haar dood het ek besluit om my te laat doop. Na al die jare wat ek dit nog nooit gedoen het, net ek tot die oortuiging gekom, ek moet dit doen. So ek het my toe laat doop en my seun Gerrit en sy vrou Lizelle, ek het ons al drie op dieselfde dag daar laat doop. Dit was 'n ongelooflike dag en 'n groot oomblik van bevryding en hernuide oorgawe. Ek en Karel se vriendskap het toe begin groei en hy het sy eie verhaal om te vertel oor ons twee se herontmoeting. So hy sal dit, ek gaan nie daarop ingaan nie. Ons is 10 maande na Ronel se dood getroud en het op 1 Mei 2017 na Stilbaai verhuis. Die Here het my man gegee wat baie goed is vir my, wat lief is vir die Here. Hy beteken baie vir my familie en ek kan nie my lewe sonder hom voorstel nie. Ek is vandag geseën met nog 4 pragtige kinders plus my 3 seuns en soos ek gesê het, ons het saam 15 kleinkinders. Vir al die kleintjies ken my net as hulle ouma. Hulle het nie vir Ronel geken nie en my kleinkinders ken hom as hulle oupa. So dit is ons is 'n saamgestelde gesin en hulle noem ons op oupa en ouma, so dit is my wonderlik. Die Here het my regtig geseën. Die Here is goed en getrou. Hy werk nog met my en ook met my kinders. Niks is alles is nie maanskyn en rose nie, veral met my kinders nie. Maar ek weet op wie ek kan vertrou. Ek wil maar net die res van my lewe binne sy wil lewe.
God het aan my belofte gegee op 25 Julie 1999, kort na my man se self, eerste man se selfmoord. En ek hou daaraan vas. Ek gaan dit net vir julle lees. Dit is Jesaja 54 vers 4 tot 8. Wees nie bevrees nie, want jy sal nie beskaamd staan nie. En vrees geen skande nie, want jy sal nie nodig hê om te bloos nie. Maar jy sal die skande van jou jonkheid vergeet en aan die smaad van jou weduweeskap nie meer dink nie. Want jou maker is jou man, die Here van die leerskare is sy naam, en die Heilige van Israel is jou verlosser. Hy sal die God van die hele aarde genoem word. Amen. Amen.